Het ek nou gedink, dit sal 'n goeie idee wees as jy môre saam met Bingo huis toe gaan. Jy moet op die taxi klim. Daar's iets rondom Bingo wat haar gelukkig maak. Sy's nie net 'n huishulp nie. As dit vir Bingo was, dan sou Karlie altyd by ons gebly het. Ek sien kans vir alles. Ek hoor net wasrooi toilet en ek hoor oor hoe ek gaan bad. Ek sê ek kom Karlie. Ek sê nee, ek wil net vir jou huis gaan sien waar jy bly. Ek kan nie geglo nou vandag ons sal sien maak nie. Kan ons het nie die shower, ons het nie die badkamer nie. En die toilet is buitekant. Ek is nog ons vol stront met kos. Ek en jy, ons gaan al twee maak. Marogo en pap en die voetjies van die hoender. Jy gaan hulle eet. Voetjies van die hoender? Ja. Ek het so 'n goeie tyd met hierdie mense gehad en hulle is so opreg en dit was net vir my regtig so 'n lekker tyd gewees rondom hulle. So gaan vir my 'n bittersoet afskeid wees.